Goeiemôre. Ons gaan vandag aandag gee aan goedere wat deur die eienaar vir eie gebruik geneem is wanneer die besigheid 'n geregistreerde BTW-handelaar is. Die eienaar het op 31 Mei goedere met 'n kosprys van 5000 BTW uitgesluit vir eie gebruik geneem. Dit beteken die kosprys is die prys waarteen die eienaar goedere neem, maar as die besigheid geregistreer is vir BTW, moet die eienaar BTW betaal op die goedere wat hy geneem het. Die eienaar neem altyd goed teen kosprys, so onttrekking sal vermeerder word met die 5000 en voorraad sal verminder word met die 5000. Dan gaan ons moet uitwerk hoeveel is die BTW op hierdie onttrekkings. Nou onthou, die 5000 is teen kosprys, BTW uitgesluit, so die 5000 is gelyk aan 100%. As ons wil weet hoeveel is die BTW, wil ons weet hoeveel is 14, en dit beteken die een wat ons wil hê, 14 gedeel deur die een wat ons ken, 100 maal met 5000, en dit gee vir my R700. So die onttrekkingsrekening sal ook vermeerder met 700 en BTW uitset sal gekrediteer word met 700. In hierdie geval hanteer die besigheid die onttrekking soos verkope en sê as hulle goed verkoop, skuld hulle BTW aan die SAID en BTW wat moet aan die SAID betaal word omdat dit namens die SAID ingevorder is BTW uitset. So hulle vermeerder die bedrag geld wat verskuldig is aan die SAID wat oorbetaal moet word. Wanneer die eienaar goedere vir eie gebruik neem, word BTW namens die SAID by die eienaar ingevorder. Die onderneming beskou die transaksie as verkope teen kosprys, waarop BTW namens die SAID op die kosprys ingevorder word. BTW uitset sal gekrediteer word want dit vermeerder die totale bedrag wat aan die SAID oor moet betaal word wat namens die besigheid ingevorder is. Die onttrekkings kan ook op 'n ander manier hanteer word. So in die eerste geval is die onttrekking soos verkope hanteer en BTW uitset is gekrediteer om te wys dat die geld aan die SAID oorbetaal moet word. In die tweede geval gaan dit BTW inset beïnvloed. So as goedere aangekoop word, word voorraad gedebiteer, krediteure kontrole word gekrediteer, BTW inset word gedebiteer. Wat beteken dit toe ons hierdie goed aangekoop het? Ons het gewys ons skuld die totale bedrag aan die krediteur. Ons voorraad wat 'n bate is, het net vermeerder met die 100% en ons het die 14% by BTW inset gedebiteer en hierdie bedrag is dus teruggeëis van die SAID af. Nou hanteer ons die onttrekkings en ons sê onttrekkings word gedebiteer, voorraad word gekrediteer. Dan gaan ons onttrekkings weer debiteer met die 700, maar nou hanteer ons dit in 'n ander manier as in methode 1. Toe ons die goed gekoop het, het ons BTW inset teruggeëis van die SAID, omdat ons dit gekoop het met die doel om te verkoop. Indien die eienaar hierdie goedere vir sy eie gebruik neem, beteken dit die besigheid mag nie meer hierdie BTW inset terugeis van die SAID af nie, want hierdie goedere word nou nie meer gebruik deur die besigheid om 'n wins te maak wanneer die goed verkoop word nie. En daarom moet die R700 wat op die BTW is op die 5000 wat die eienaar vir homself geneem word, BTW inset sal dus gekrediteer word om hierdie bedrag te verminder en te wys dat die besigheid nie hierdie 700 kan terugeis by die SAID nie. In albei gevalle word BTW gekrediteer. In methode 1 word BTW uitset gekrediteer om te wys ons moet geld vir die SAID betaal. In methode 2 word BTW inset gekrediteer om te wys ons kan minder geld by die SAID invorder. Dit sal dus dieselfde invloed in geheel hê, wat beteken dat ekstra geld aan die SAID verskuldig is. Albei metodes is korrek. Gebruik die methode wat in julle handboek gebruik word en die manier wat julle onderwyser dit doen. Want die handboeke verskil met hierdie metodes en ons moenie laat julle die mekaar raak omdat julle een methode gebruik by die skool en op 'n ander plek 'n ander methode gebruik nie. Wanneer die eienaar goedere vir eie gebruik neem, kanselleer die onderneming hierdie BTW wat van die SAID teruggeëis is toe die voorraad aangekoop is. Die BTW inset word dus gekrediteer om die bate te verminder wat van die SAID geëis kan word. Onttrekkings word gedebiteer om die onttrekkings meer te maak met die BTW, want die eienaar is nou verantwoordelik vir die BTW, en BTW insette word gekrediteer om die bedrag wat ons kan terugeis te verminder.